daar periode agter ons waar ons praat oor die Here se koms en is so 'n ongelooflike voorreg dat ons goed voor ons sien afspeel waarvan vandag ook waaroor ons vandag ook gaan praat en is so belangrik dat ons met oop oë en 'n oop gemoed en oop ore deur die wêreld gaan as kinders van die Here want die Here se doel met ons is juis dat ons ingelig bly oor al hierdie dinge en dat dit so belangrik is om dit met mekaar moet deel ons op beplaas is nou besig met oestyd. Dit mag wees dat ek so nou en dan ehm um, nie hierdie afvolgende paar maande elke week op die lig kan wees nie. Dit is dan omstandighede. Ek vra verskoning daarvoor, maar ek vertrou dat ons soveel as moontlik met mekaar sal kan praat. Kom ons bid net saam voor ons begin. Here, ek dank U vir die wonderl wonderlike voorgereg dat ons nie in die donker loop nie, dat ons mense van die lig is. Ons dank U, Here, dat ons die lig volg wat voor ons uitgaan. En dankie dat hierdie lig ons lewens belig en verlig en ook 'n lig vir die wêreld is, want ons sien soveel donkerte rondom ons. Here, ek bid dat ons saam gesels vanoggend U Naam verheerlik en dat ons regtig ook Here vir onsself goed hoor en ontvang wat baie belangrik is om te weet. In hierdie tye mag die Gees vir ons lei in Jesus se Naam. Amen herinner die afgelope uh, tyd en ek was ek sê tyd dan wil ek nou dis eintlik 'n langer tyd 'n stadige geweldige klomp pogings van die vyandse kant af om die mens dom te verlei in terme van uh beeldenisse of beelde wat voorstellings moet wees van een of ander baie wonderlike ding wat aan die kom is. Dit is glo ek agter 'n uh, klomp van hierdie goed. Ek wil vandag hoofsaaklik konsentreer op twee van hierdie beelde wat aan die afgelope jaar uh die wêreld lig gesien het. Maar dis 'n ding wat baie lank aankom. Ek gaan dit sommer noem goed soos gewoonmakers of voorbereiders. Jy weet wat die vyand gebruik om die mens dom uh, en ek het nog al 'n uh, idee dat dit baie gerig is op kinders, jonger jonger mense om hulle verbeelding aan te gryp en voor te berei vir een of ander wonderlike ding wat aan die kom is. Uh, ehm aan ons leer uit die woord uit presies wat dit is en dit is die bose tyd van die anti-kris wat hy hierdie wêreld gaan beheers. Nou, hierdie ding is nie uh jy weet dis nie nuut nie. Dit kom al 'n paar dekades aan, stadig maar seker, jy sal weet dat groot sportbeeenkomste en ek sê dit nou net ter inleiding, ehm um, sportbeeenkomste dit dikwels hierdie openingstonele, jy weet dramatiese goed wat deur honderde miljoene mense wêreldwyd gekyk word, want is eintlik 'n ongelooflike goeie ehm um, geleentheid om van hierdie goed wêreldkundig te maak. Ek verwys ook sommer nou definitief as 'n voorbeeld na die 2012 opening van die Olimpiese Spele in Londen waar daar een of ander reusagtige figuur so uit die grond uit opgekome het en terwyl hierdie figuur so uit die grond uit opgekome het is daar ook musiek gespeel van die komponis Elgar by naam of dan nou genaamd Nimrod. So Nou Nimrod word in die Bybel beskryf as 'n groot jagter voor die Here nogal. Maar as 'n mens die woord gaan kyk in sy volheid, was Nimrod die verpersoonliking van boosheid en wat uiteindelik aanleiding gegee het tot die toring van Babel en die rebellie teenoor God. Nou, jy kan sien wat hier probeer se gees moes inkom. Soos ek sê, dit is my een voorbeeld. Ehm um, my vrou wys gister vir my 'n uh, beeltenis of 'n foto van 'n beeld wat jy weet, 'n draak voor die VN kompleks. Dit is 'n geweldige ding. Deeliderlike ding is baie keer is dit eintlik skrikwekkend hoe lelik die goed is. Jy kan die boosheid in dit amper sien. Dan was daar die beelde by by uh, ja, ek, ek, ek voor ek daarby kom het ek miskien net sê jy weet TV films, hoeveel films en reekse wat in die afgelope dekades uh oor TV gekom het wêreldwyd het juis gegaan oor bonatuurlike wesens met geweldig baie mag. Die kenmerke is dikwels dit dat dit iets vreemd simboliseer, iets anders dat daar gewaande gemaklikheid met hierdie goed is, dat daar 'n positiwiteit dikwels van hulle uitstraal, van hulle is nou karma boos en lelik, maar as van hierdie goed wat jy het baie positiwiteit uitsprak uitstraal jy kan nie anders as om 'n toegeneentheid te hê teenoor hulle nie en dit dit gryp baie dikwels baie hardseer die verbeelding van kinders aan dan wil ek ook verwys ter inleiding na die beeld by by CERN, jy weet daai wetenskapskompleks in Switserland uh waar baie miljoene gespandeer was, ek dink biljoene as ek reg onthou om hierdie uh, tunnel te grawe en alswaar daaraan ek gaan oplees daaroor. Maar voor hierdie hele kompleks staan die beeld van uh Shiva. <laughs> Letterlik 'n Shiva wat word genoem the destroyer, die vernietiger sou ek dit in Afrikaans vertaal. Dis een van die hoofgodde van die Hinduisme. In, in En in Sanskriet beteken die woord Shiva letterlik iets soos veel belovendheid, met ander woorde veel belovend. Uh, in ander woorde weer eens 'n gemaklikheid, 'n positiwiteit wat uit deur hierdie ding dan nou moet kom. Dis ek wil een ou aanhaal in die naam van Gary Litman uit 'n artikel geskrywe op uh, 22 Junie 2016 want dis toe hierdie ding geopen is. Uh, die titel van die artikel is Südselnd Gateway to the Alps and gateway to hell hy haal verskeie vyf versk uh, verskillende webtuistes aan wat kommentaar waar men, mense kommentaar lewer oor wat daar aangaan hierdie tonnel is jy weet in de, in uh, switserland noem hulle dit the gotter tunnel So ek jaal een paragraaf aan wat hy gesê het. Nou dit is een van die hele paar ander aanhalinge, maar hierdie een omskryf in 'n sin eintlik meeste wat meeste van die ander sê. The Gotter Tunnel dedication ceremony was a blatant satanic ritual. Satan seized the opportunity to glorify himself and desecrate the high place of Europe in the year 2000, 2016 for sanctification. The European leaders went along with it because Satan is the world ruler installed them. Ek gaan nie kommentaar lewer dit self beskrywend wat hier staan. Die punt is net vriende, dit is 'n patroon wat oor baie tyd aankom dat uh die mense van hierdie aarde gekonfronteer word met vreemde goed, met vreemde beelde wat gewoonlik almagtig is en uh baie groot invloed het. Vriende, uh um, Kom ons gaan nou na die twee wat ek vandag vir u wil noem. Die eerste een is 'n beeld wat staan. Ek noem dit 'n beeld, maar dit is eintlik 'n monster. Dit is 'n dit is 'n liederlike ding. Uh u sien dit op die beeld daar. Ehm um, en ek gaan 'n man aanhaal met die naam van Dan Even wat op 14 Desember 2021, dis verlede week, ehm um, artikel geplaas het onder die volgende opskrif: A Union of Nations and Times Sculpture. Dis sy beskrywing van hierdie ding. Dis opgestel om 'n voorstelling te wees van goed wat ek nou net gaan sê. Hy noem hier drie goed wat hy eintlik noem is. Hy kritiseer mense wat sê dat dit boos is of dat dit uh satanies is of dat dit 'n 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 voorstelling is van die woord wat ek net nou gaan aanhaal wat dit beskryf. Hy sê in die eerste plek dit is a guardian of peace and security. Nou as jy kyk na hierdie beeld sien ek niks van peace and security in hierdie ding nie. Inteendeel dit is absoluut boos. Dis uh, en dan sê hy daarby dis nie 'n apokaliptiese monster nie. Nou hoe jy dit nie kan sien nie weet ek nie. In die tweede plek sê hy In die Bybelse beskrywing is dit beskrywe as 'n leeu en nie 'n luiperd nie. Dis nou wat sy aanhaling is rondom hierdie beeld. En dan sê hy nie alle gevleulede leeu simboliseer vernietiging nie. So hy probeer dit vergoeilik dat hierdie beeld een of ander wonderlike ding is. Nou kom ons gaan gou na die woord toe. In Daniël 7 en in Openbaring 13 word jy weet beelde of diere beskryf. Die Daniel 7 diere is vier diere wat die vier koninkryke van Babel, uh, Medium Persie, Perseë en dan nou Griekeland en die Romeine beskryf. Die eerste een, die Babel Babiloniese beskrywing met ander woorde is 'n leeu met arensvlerke. Die tweede beeld is 'n beer wat op sy agterpote staan. Die derde beeld is 'n luiperd gelykenis. In die 4de beeld het groot eierstande wat al met wat alles vertrap wat oorgebly Vriend, het. Vriende, daar's nog beskrywings, u kan dit gaan lees in Daniël 7. Ek haal nou net van die goed af wat van toepassing op hierdie beeld. As ons nou na Openbaring 13 vers 2 gaan, dan staan daar: "Die dier wat ek gesien het, het soos 'n luiperd gelyk. Sy pote was soos die van 'n beer en sy bek soos die van 'n leeu. Die draak het sy mag, sy troon en groot gesag aan hom gegee. Die draak is Satan, die dier is die anti-kristus. Vriende so ons sit hier te doen met beeltenisse wat verseker heenwys na goed wat kom. Soos ek net nou gesê het, dit is gewoondmakers. Dit is goed wat ons voorberei op goed wat kom. Nou moet ons net dit wil ek net bysê. Ek sê nie hierdie beeld is die anti-kristus of is 'n Maar verseker is daar elemente in wat heenwys na dit wat die woord reeds duisende jare terug vir ons voorspel het. Is dit nie ongelooflik nie? Ek wil net so een of twee opmerkings maak En ek wil begin met 1 Tessensis 5:3. Wanneer die mense sê alles is rustig en veilig, sal die ondergang hulle skielik oorval soos geboortepyne 'n swanger vrou en niemand sal ontkom nie. Hierdie goed is dikwels voorgestel as as jy weet vrede, lewende goed wat vrede bring en en uh, hierdie aarde, uh, jy weet, 'n ander en 'n beter plek gaan maak. Nou as ons kyk na die plek waar hierdie ding staan, die Verenigde Nasies, is die groot tema oor dekades reeds vrede en veiligheid. Nou as ek na hierdie beeld kyk, sien ek niks van vrede en veiligheid in hierdie ehm um, beeltenis nie. Vriende, ehm um, nog 'n opmerking hierdie beel hierdie beeldenisse word altyd voorgestel dat daar iets is wat ons nie sommer net met die oog sien nie maar dis iets misterieus agter dit. Ehm um, dan die hele ding van vrede en veiligheid is dikwels ook dat jy weet hier's 'n genieting hier's 'n genot veral die volgende beeld wat ek nou hierna gaan beskryf. Ek sien nie is dis of ek is nie so verbaarig om te sê dat hierdie beeld waarna u nou gekyk het, jy weet die beeld is van die anti-kristus, maar dit simboliseer presies wat die woord sê. Hy gaan wees. Ehm um, dit bly geboortepyne, dit bly hier enwysers na die vyand, eh uh, die die koms van die anti-kristus, maar ook uit die aard van die saak, die koms van Jesus Christus. 'n man met die naam van Jakob Prass, Jakob Prass. Jy sal waarskynlik al van sy goed gele ge, gehoor het. Hy het hierdie beskrywing daarvan met hierdie sê ding. Dis nou nie 'n beskrywing van die beeldenis nie, dis 'n beskrywing van die woord profesie. En dan sê hy profesie is pattern. Met ander woorde, dwars deur die eeue is groot profesieë was daar heenwysings, gewoonte markers. Jy weet, 'n voorbereiding vir die eintelike profesie. Euh as ons gaan kyk na byvoorbeeld die anti-kris, ek wil 3 ouens noem wat deur die eeue simbole van Satan was. Satanistiese goed ge uh, uh simboliseer het wat uiteindelik heenwys na dit wat die die anti-kris uiteindelik gaan doen. Ek het dit in die verlede gaan doen. Kom ons gaan baie vinnig oor Antiochus Epiphanes 167 na Christus of voor Christus, ekskuus. Hy het 'n slachting onder die Jode bewerk en hy het uh, die tempel ontheilig deur 'n vark te slag op die altaar. Daar's Hadrianus 135 na Christus. Hy was verantwoordelik vir die verstrooiing van die Jode dwars oor die wêreld. Ehm um, sover gegaan dat hy Israel of die hele idee van Israel uit die geskiedenis wil wegneem in die sin dat hy die naam Israel verander het na Sirië-Palestina, dan is natuurlik die Hitler figuur 1939 tot 1945 was die Tweede Wêreldoorlog. Ons weet wat het gebeur in die Tweede Wêreldoorlog en ons uh, sien dat hierdie drie persone een groot gemeenedeeler het met die anti-kris en dit is die vernietiging of die bepoogte vernietiging van die Joes, van die Jode. So dis 'n herhalende, jy weet, heenwys na 'n profesie wat uiteindelik kulmineer en in vervul word in die koms van die anti-kris. So hierdie beelde wat ons sien, vriende, ek is oortuig daarvan dis ook 'n sag maak, 'n gewoond maak sodat die man wat uiteindelik van ons voorgehou word as die anti-kris dat die wêreld hom sal aangryp. En tweede beeld wat in die afloop van die jaar te sprake was, is 'n geweldige ding, dis 'n reus van 10 verdiepings hoog. Hy's geprogrammeer om te kan praat, om te kan sing. Hy doen uh sy gesig verander in die sat sataniese wêreld praat hulle van shape shifting. En is presies wat hy doen, hy kan verskillende figure se gesigvorm aanneem. Uh so sportsterre, groot politieke figure, wetenskaplikes, jy weet, letterkundiges. Hy sy arms beweeg, sy kop beweeg. Hy het miljoene LED liggies, piksels is die woord, uh wat julle jonger mense beeerself verstaan is ek wat dan hierdie beeld in 'n sin jy weet laat 'n forme van ander mense kan aanneem. Ek het nou maar gaan kyk as 'n ou mens na Wikipedia wat sê Wikipedia van van jy weet hierdie pixels en Afrikaans is dit ook pixels. Ek het dit nou nie geweet nie. P E K. Ehm um, Wikipedia sê 'n digitale afbeeling is 'n piksele kolletjie of 'n prentjie element, 'n fisiese punt in 'n rowwe beeld en elke piksel is 'n monster van die oorspronklike beeld. So ek lê in my boere gaan moet af dat pixels die liggies is op die skerm of op die beeld wat dan die beeld uiteindelik uh, inbeeld met anderwo elke pixel is 'n klein klein deeltjie daarvan. Vriende die tegnologie bestaan om hierdie goed te doen. Ek ek haal aan uit 'n YouTube advertensie van hierdie beeld Dis 'n uh, miskien net ter agtergrond ook sê, hierdie beeld sou die afgelope jaar 2021 in 21 lande wêreldwyd opgerig word. Dit kos iets soos 18 miljoen dollar elke beeld wat opgerig word. Nou in die advertensie waar die volgende gesê: The great men and women who makes the world a better place to live in. So dit is wat hierdie beeld gaan voorstel. Ehm uh, jy weet die Einsteins, die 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 Neil Armstrongs, die Kennedy's, jy weet, daai tipe goed, die ikone wat mense sien as ikone of net op die sportwêreld is of in die wetenskap, dit maak nie saak nie. Hierdie ou stel dit voor, hierdie beeld stel dit voor, to make a, the world a better place. Let op, dit word aangewend vir onder andere as 'n ekonomiese stimulator vir werkskepping. Dis 'n besigheidsmodel vir wêreldklas ploof profit en dan sluit die advocacy af daarmee join the giant movement. In Engels staan dit bekend as the giant. Vriende, dit is so, jy kan dit nie wegsteek wat hier aan die gang is nie. Ehm um, die beeld se wat noem mense, die die emosie wat dit wil bekendstel of wil deurgee aan almal wat om hierdie beeld versamel is, dat dit tyd vir ontspanning is, dat dit leersaamheid bring, dat daar genieting is. Mense moet dit geniet, daar's 'n positiwiteit hierin. Ehm um, hy word beskryf as the world's largest selfie. Met ander woorde, jy kan ook jou eie gesig blykbar op daardie beeld plaas. Ehm um, imagine you can be the giant. Ek lees nou hier verder af. There is nothing like this on the planet weereens die idiekheid die enigmaakendheid uh, ons lees van hier in die woord dat die mense voor die anti-kris gaan buig hulle gaan hom aanbid basies dan staan hier let the party begin kom ons begin awaken the giant in you soos ek gesê het hierdie ding gaan in 21 wêreldstede hy's reeds op uh, soos ek dit verstaan in 21 wêreldstede in hierdie jaar het dit gekom ere vriende dit uh die reusagtigheid van hierdie beeld 10 verdiepings hoog boesem verwondering in u kan self uh iself in ding daar is vermaaklikheid rondom hierdie ding jy weet me, mense kan daar gaan eet en al hierdie tipe goede um maar wat simboliseer dit eintlik 'n neeu world order die nuwe wêreldorde nou die beeld is nie die dier nie dis waarskynlik ook nie die dier wat uiteindelik in die tempel gaan staan nie of die beeltenis wat in die tempel gaan staan nie dis 'n gewoondmaker Dit is 'n heenwysing dat dit wat kom, dis besig om die siege van die mensdom voor te berei vir dit wat kom. Ek lees vir julle uit Openbaring 13 vers 15. Aan hom is daar ook mag gegee om asem in die dier se beeld te blaas sodat die beeld kan praat en almal kan laat doodmaak wat nie die beeld aanbid nie. Vriende, dis nou nie hierdie reus van 10 verdiepings nie, maar hierdie ding is 'n ding wat in die tempel gaan staan ehm um, en uit die aard van die saak God ontheilig en God uh uh goed sê wat die wat die lewende Here ehm uh, ontheilig kan jy sien hoe mense gewoond gemaak word aan dit wat uiteindelik kom nou lees ek vir u Openbaring 13 van vers 5 tot 8 die dier is toegelaat om verskriklike dinge te sê te laster om 42 maande lank gesag uit te doem. Hier praat hier letterlik van die anti-kristusfiguur self. Hy het teen God begin laster, hy het God se naam en sy woonplek en die wat in die hemel bly belaster. En hom is sou ook mag gegee om teen die gelowiges oorlog te maak en hulle te oorwin. Daar's gesag aan hom gegee oor elke stam, volk, nasie en taal. Dit interesseer my sommer net dat hierdie beeld, hierdie 10 verdiepings beeld wêreldwyd in verskillende stede gaan staan. Vriende vers 8 van Openbaring 13 sê al die bewoners van die aarde sal hom aanbid almal wie se name nie van die skepping van die wêreld afgeskryf is staan in die boek van die lewe nie die boek van die lam wat geslag is Vriende nou gaan ek Matteus 24 vers 15 toe waar daar weer die 'n beelde nis beskrywe word en dit is die ding waarvan Daniël ook geskryf het nou lees ek Uh, vers 15 van Matteus 24. Wanneer julle ooreenkomstig die woord van die profeet Daniël die ding wat 'n gruwel vir God is en wat verwoesting aanrig in die heilige plek sien staan, wie dit lees, moet dit goed begryp dan moet julle hardloop. So hierdie ding gaan in die heilige plek, dit is die tempel staan waarskynlik aan die allerheiligste en dit is die ding waarvan ek ook gepraat het dat hy die naam van God sal belaster. Vriende, dit is skrikwekkend hoe die woord ons voorberei, ekskuus, nie skrikwekkend hoe die woord ons voorberei nie, maar dis skrikwekkend wat ons sien hoe die goed in vervulling gaan waarvoor die woord ons voorberei in tye wat kom. Hierdie goed boesem uit die aard van die saak, verbaaie mense vrees in. Vriende, ons bly ehm um, kinders van die Here Ons bly gebonde aan wat die woord vir ons leer en hoe die gees dit vir ons oopsluit. Weet jy, kom ek lees vir u twee skrifdele. Die eerste is Jesaja 46 vers 10. Hy haal God self aan. Ek verkondig van tevore aan wat later sal kom, lank tevore al wat nog nie gebeur het nie. Ek sê wat ek besluit het en dit gebeur wat ek wil doen ek. Wat sê hier Die Here God bly in beheer. Hy wil nie hee. sy kinders met in die donker tas nie. Vriende, ek het al soveel mense gekry wat vir my sê, maar hoe weet jy die goed gaan gebeur? Ons kan nie weet wat in die toekoms gaan gebeur nie. Ja, ons kan weet. Daaroor praat ek aan u al 3 jaar met mekaar. Verskillende hoeke, verskillende fasette van die koms van die Here. En die Here is besig om sy kinders voor te berei vir sy koms wat vooraf gegon, ge- uh, gegaan sal word deur wat ons beskryf as die wegraping. Daaroor het ek al baie gepraat. So moenie dat hierdie goed veroorsaak dat daar vrees in u kom nie. Ek skryf af met 'n gedeelte uit Psalm 18 en ek begin by vers 14 af. Die Here het dit uit die hemele laat drieën. Die allerhoogste het sy stem laat hoor in haal en weerligstrale. Hy het sy pile afgeskiet en die vyand uitmekaar gejaag. Hulle met 'n menigte weerligstrale op loop gejaag. Die seebodem met sigbaar gevaard. Die fondamente van die aarde is bloot gelê, deëdat U, Here, op hulle gebouder het met 'n orkaan van U toren. Van bo af het hy sy hand uitgestrek en my gegryp, my uit gewelddige waters uitgelig. Hy het my gered van my vyand wat sterk was, van my haters toe hulle vir my te magtig was. Die dag toe hulle my aangeval het, was my ondergang naby, maar die Here het my daarvan bewaar. Hy het my in vryheid laat uitgaan, my gered omdat hy my liefhet. Vriende, dit kom. Mag ons oë op hierdie goed bly. Ons moet dit sien. Die Here laat dit vir ons in sy skrif. Waar word dit as profeties die goed wat gebeur? En dit wat ons sien is 'n verpersoonliking of dan eintlik 'n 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 uitkom van dit wat in sy woord beskryf word. En let op die letterlikheid waarmee hierdie goed waar word dis 'n ongelooflike Here en hierdie een ek beveel uh, uh, aanbeveel gaan sit in die stilte tyd bidtend met Psalm 18 ons aanbid die almagtige God gaan lees Psalm 23 vriende ons het hierdie skrif nodig in hierdie dag daar magte kom wat ons bang maak of bevrees raak of nie weet hoe vorentoe nie ons is in die hande van die lewende God en die verskrikking wat ook in hierdie beelde na voor het, toe kom as 'n mens hierdie psalme en hierdie woorde eh uh, eh uh, eh uh, lees, dan sien ons dat die God van die hemel en die aarde baie meer verskrikking gaan bring oor hulle wat hom nie dien nie, as wat hierdie beelde ooit in die aarde kan teweegbring of kan voorstel. Mag die Here u seën. Kom ons besluit net af. Here, ek Prys U vanmôre, hiervoor dat ons kan staan voor die Here van die hemel en die aarde, voor die een wat was, voor enige iets anders was. Here, U is van ewigheid tot ewigheid en niks wat in hierdie tydperk tussenin gebeur sal ooit iets verander aan wie U is nie. Daarom loof en prys ons U. Loof en prys ons U dat U oor vanoggend op my is op u kinders is wêreldwyd en dat u op hierdie oomblik is besig is om mense se oë oop te maak vir wat regtig aan die gang is. Mag u naam verheerlik word. Amen. Vriende, dit hang nou af hoe die Here lei, maar ek het op my hart dat ek in die volgende tyd, miskien volgende week gaan praat oor skryb by die afgelope tyd baie duidelik weer by my deur kom. En dis die hele ding van die uitkyktoring van uitkyktorings waar die Here sy kinders plaas. Hoe ons moet kyk na goed wat rondom ons aangaan. Hoe ons hom as God moet verstaan in hierdie posisie as mense wat kyk na dinge wat rondom ons gebeur. So, dis al wat ek nou gaan sê. Ons kyk hoe die Here lei. Ek vertrou dat ek wou dit eintlik op my ware te sê vandag gedoen het, het saam met hierdie goed maar ek dink is 'n bietjie baie by om te verteer so kom ons vertrou die Here dat ons uh, baie naby in die toekoms hierna gaan kyk want dis regtig 'n besondere skrif wat baie kan beteken vir almal van ons en vir my ook mag die Here julle almal seën vrede vir julle